Hallo julle, ons is steeds hier by Bosje. Ons kan nie wegkom hier nie. Nog 'n geleentheid, ons graag weer met julle gesels. En dat ons gesels met die dames, maar ons kan maar gerus luister. Julle kom nog aan die beurt. Weer met die dames 'n bietjie gesels vandag. Eerbaar het oor stel 'n vrou haar lewe en wie sy is in die Here Jesus Christus en God. Wees rustig, ek is nou by julle. Kies ons weer terug, so die tweede dame met julle gesels is die vrou wat Jesus ontmoet het by die put. Sy is baie verward en die Here Jesus raak haar aan deur die woorde wat hy tot haar spreek toe hulle sy uitpraat in die situasie waar sy geworstel met die verhouding met mans. Hierdie vrou was geweldig verneder gewees het. Haar hart was bitter seer gewees het. Geen respek vir die Here Jesus of enige man nie. Haar eerbaarheid is by haar weggeneem. Sy is verlustig. En dan kom die Here Jesus Christus en hy praat met haar, juist rondom die situasie van die man. Die mans, 5 mans het sy gehad, sê hy vir haar. En dan gebeur daar iets by haar, toe sy sien, Jesus is die een wat haar hart ken. Sy begin God verheerlik as hy praat van aanbidding. En sy gaan daarvan aan verder, dan lees ons hoe sy tussen die mense kom. En kyk hoe verander hierdie vrou van hierdie vechter teen mans en hou niks van die jode nie. Sy sê, kom kyk, hier is 'n man wat hy vertel het, wat ek gedoen het. Hy ken my hart, hy weet wie ek is. Is hy nie miskien die Christus nie? Sy ervaar iets van die verlossing van die Here Jesus Christus in daai oomblik. Toe gaan haar hart en haar lewe gaan oop. En sy begin praat oor Jesus. Nog 'n vrou wat oor Christus praat. Dis nie net die apostels en die disciples en die vroeë kerk nie. Maar hier is weer 'n vrou wat sê, is hy nie miskien die Christus nie? En daardie natuurlik om dan die liefde van die Here Jesus uit te dra. Ek dink hierdie vrou het nie net daar stil gewen, sy het oral gepraat en vir die mense vertel aangaande die Here Jesus Christus ook. Jy kon haar nie stil kry nie, want vir die eerste keer is daar iemand wat haar ken en met haar kom praat. Dit is wat God doen. Die Here Jesus veroordeel ons nie, maar hy ken ons hart en laat ons nou maar eerlik wees met mekaar. Daar is geen vrou wat so sterk is en so eerbaar is en weet wie sy is, as iemand wat haar hart ken en die mense rondom haar man en haar kinders en die familie ken ook haar hart. 'N sterk vrou. Sy kan nie stil bly nie. Sy praat oor die Here Jesus Christus. Baie vroue vandag verloor haar eerbaarheid en sy raak moedeloos en voel verwerp. Omdat sy in haar hart is sy die enigste wat haar hart ken. Niemand stel belang in haar nie. Selfs die mense wat sê hulle is lief vir haar, ken nie regtig haar hart nie. Here Jesus ken jou hart, my sussie. En hy wil hê jy moet verlos kom. Jesus het vroue kom verlos, soos wat ek reeds vir jou gesê het aan die begin by die inleiding. Mag jy die vrede van die Here ervaar, jy is nie alleen nie. Here Jesus stel regtig aan jou belang. Jy weet wat jy gedoen het, en nogtans is hy baie, baie lief vir jou. Kom ons bid net saam. My sussie, onsse Vader, en die kind Jesus Christus, wil ons die dankie sê, dat hy vir ons kom verlos, ook van dit wat ons van onsself dink, die dinge waarvan ons bang is, die goed waar ons skaam is, die goed waar ons skuldig voel ook, die goed wat die skoonheid by die dames kom wegneem, wat hulle moedeloos maak, die hoop kom steel, die vrede kom steel. Dankie dat u kom en u raak in ons hart, en u sê vir ons, ek ken vir jou. En weet u, ten spuite van wie is, ek het jou baie lief, vandag is jy saam in die paradijs, is hy gesê vir hy misdadiger. Seën my sissies, hou vir hulle vas, en enige vrou hierdie is wat voel, sy is verwerp, enige iemand wat bitter seer het, niemand luister na nie, ek weet u luister. Asseblief stuur iemand na die dames toe, dat sal ontdek hoe wonderlik dit is om kind van u te wees. Dat hierdie dames wat miskien moedeloos is vandag, verkondigers word van die evangelie, om in hierdie oomblik, in hierdie dag, die liefde en die vrede te ervaar. Seën asseblief my susters, Here,
hou vir hulle baie styf aan die vas. Amen. Vriende, ek wil nie julle met dames, ek wil nie julle moedeloos wees nie. En my gebed is dat die Here vir julle mense sal stuur wat mooi harte kan vashou. Jy is eerbaar voor die aangesig van God. God het jou volmaak geskape as vrou. Hoe sê die Engelse woord? Celebrate dit, vier dit. En verheerlik die Here. Laat my toe om in jou hart in te kom, dat hy vir jou help om te ontdek wie jy eintlik is. En ek weet dat dit lyk vir my soos ek nou al berading genoem, dat ek het al gesien hoe kry vir ons vrede hier ook. Om los te kom van die bitterheid en seerkry en verwerping, en op te staan en met nuwe energie, die Here Jesus te verheerlik in die pad waar hy jou gekies het. Jesus het jou lief. En vertel die mense daarvan, maar glo dit ook. Ervaar sy genade ook in hierdie dag. Die Here seën vir julle, spesiaal al die dames, die Here seën vir julle. En mag julle veilig wees, mag julle sy vrede hê. En so groet jy, volgende week sien ons mekaar wees as die Here wil. En onthou, wees lief vir die Here, want hy is mos lief vir ons. Kom ons wees lief vir hom. Totsiens.